daar voor ons takke daar by die boom. Stap op byre. Probleem is, die een wil klim, maar wil die ander ook klim. Ja, nee, ek wil saam. Gewoonlik is dit net jou een wiel klim om te gly, nou wil altyd moet opklim, so, wat ek sê met jou ook weer, net die ene en die ene is, maar nie al die selle kant nie. Is jou vrou oma vast aan, bidde, hoor? Nee, wat is dit? Jou toepie met die nieuwe bak, jy gaan jammer, ek sal die bakkie jammer kry, hoor. Hebben we, denk dat jy het so'n nieuwe bak, jy moet nou so met omkom rij. Volg Simon se spoor. Ja. Ek weet te mis dat die krap is die hier waar die achter. Maar hy kan al die hy staan nu ook op weer die spruit. Jy is ook om af te gaan. Dit is rijmaar baie starig. Maar dit is lekker. Sukkel een bykie vandag. Bakkie sit vas, besig om hom met die winch uit te trek. Nee, stop! Maar hoekom sikkel hy so? Simon!
is that who's pulling it? Right? Who's pulling it? Marker fiscal.